Baie welkom by hierdie week se les waar ons elke dag 'n kort oorsig bring van elke dag se les. Hierdie week behandel ons les 10, die laaste deel in ons reeks oor die evangelie volgens Markus. Hierdie bediening word aan jou gebring deur SSL en my naam is David Keane. Saterdag 31 Augustus. Ons geheteksvers vir hierdie week lees ons in Markus 13 vers 26 en 27 dat les soos volg. En dan sal hulle die seer van die mens op die wolke sien kom met groot krag en heerlikheid. En dan sal hy sy engele uitstuur en hy sal sy uitverkorenes uit die vier windstreke versamel van die einde van die aarde af tot by die einde van die hemel. Markus 13:26 en 27. Hierdie week se les begin met 'n kort verhaal aan die einde van Markus 12 waar Jesus insiggewende kommentaar lewer op 'n weduwee se nederige daad. Die fokus van die les val egter hoofsaaklik op Markus 13, 'n aangrypende profesie oor die toekomstige lot van Jerusalem en ander belangrike gebeurtenisse. Hierdie hoofstuk, saam met die parallelle hoofstukke in Matteus 24 en Lukas 21, bespreek die val van Jerusalem en wat daarna volg. En reik selfs tot by die einde van die wêreld. Markus 13 maak dit baie duidelik dat hierdie profesie strek vanaf die tyd van die profeet wat in hierdie geval Jesus is tot aan die uitetyd. Met ander woorde, sy wederkoms. Hierdie benadering staan bekend as die historistiese uitleg van uitetydprofesie. En verskil van ander benaderings wat probeer om hierdie profesie slegs in die verlede of ver in die toekoms te plaas. Soos met baie van Jesus se leringe in Markus, ontstaan hierdie lering in reaksie op 'n vraag of 'n walbegrip van sy disippels. Dit bied vir Jesus die ideale geleentheid om belangrike waarhede oor die Christelike lewe en ervaring te deel. Jesus voorspel egter nie net die toekoms nie. Hy wys ook sy volgelinge baie die, die disippels van destyds Elke disipels van vandag hoe om voor te berei vir die komende beproewings. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 7 September.